Ons begin vanmorgen met een nieuwe reeks. Ons het laas, die afgelopen paar weken het ons gekyk na Jesus, sy voorname, soos wat jylle, kan jylle onthou, vredevors, leidsman, en as jy dit nog gemis het, gaan kyk op YouTube, dan kan jy dit daar so gaan haal, en net so 'n bietjie deur kyk. Nou vanmorgen begin ons met, het jylle geweet, ek wil net die woord reg uitspeel, ons is in die Advent tydperk, nou dit beteken, ons het gewag dat Jesus kom, ons verwag vanmorgen in ons hart dat hy sal kom, en ons verwag op sy tweede koms. So, in die tydperk praat ons vanmorgen dan oor die kerstfeest story. Nou ek weet, dit is een tyd vanmorgen wat ons onself moet drink in, net die kerstfeest story. Ja, jy het dit so baie al gehoor, maar vanmorgen gaan ek vir jou iets vertel wat jy dalk nie gehoor het nie. En as jy jou hart en jou lewe oopmaak, nou ek wil vir julle een bekende gedeelte vanmorgen lees, en jy kan saam met my blaai na Lukas 2, en ons gaan daar lees van vers 4, Lukas 2 vers 4. Ok, hy sê daar so, en Josef het ook opgegaan van Galilea uit die stad van Nazareth, na Judea, na die stad van David, wat Bethlehem genoem word, omdat hy uit die huis en geslag van David was, om hom te laat inskrywe, saam met Maria, die vrou aan wie hy hom verloof het, wat swanger was. En terwyl hy daar was, is die dae vervul, dat sy moes baar. En sy het haar eersgebore seun gebaar en hom toegedraai in doeke en hom in die krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Nou ek wil vanmorgen jou terugvat na hierdie gedeelte toe, wat hy sê daar so wat jy kan sien wat ondergestreep is. En Maria het hom toegedraai in doeke, en om in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. So hoor mense in mense se lewens, dat baie keer kom 'n mens op 'n plek, en dan ervaar jy net, dat jou lewe die mekaar is. Baie van julle sit vanmorgen hierso met 'n lewe wat sê, my persoonlike lewe, of het nou 'n krisis is by die huis, en of het nou is 'n die mekaar egskeiding, of het nou is dat die dokter se verslag iets is wat die mekaar is, en of het nou is vanmorgen dat jy vanmorgen hier sit en jou verhoudings teenoor ander mense, verhoudings by die werk, is net die mekaar. Of het is vanmorgen dat jy hier so sit. En ons sien vanmorgen in die toestand wat die land homself bevind. Ons sal later gaan Fanny vir ons ietsie meer daar oor sê. En ons sien vanmorgen even skielik hoe die land en die wereld in rep en roer is oor 'n staatsman wat hier week heen gegaan het. Maar ons sien al die dinge wat aangaan in die land, en die bedrog, en al die verkeerde goedes, en ons dink by onsself, maar het is die mekaar. Maar ek het vanmorgen vir jou nuus, en dit is die, ek wil het so noem, die evangelie vir die mekaar stal. Wat jy sien, toe Jesus die aarde toe gekom het, en hy toe gebore is, soos wat jy daar gelees het, was hy nie gebore in 'n koningse paleis nie, alhoewel ons het van hom verwag, want hy is die koning van die konings. Hy is nie gebore daar so in 'n plek waar bediendes en al hierdie mense is nie. Maar hy is gebore in 'n stal. Nou as jy nou gedink na 'n stal, nou 'n stal was nie, soos wat as jy die Kersfees wat die kinders, hulle het ook al, ja my kinders, ek dink jou kind het mos ook, nee, daar so Kersfees opvoering gehad,
die stal was niet mooi skoon gevee nie. Die stalse bale was niet mooi gepak, zodat so mooi gedisplay was nie. Nou, kyk vir jou poentjie. Hier is ons een kip. Die stooi lê daar rond. Die bokke en die skape en die donkies en al die goed is daar nie rond. Dit was niet iets wat perfect was nie. Dit was een onperfecte plek. Een plek wat een beetje morsig is, as jy het so kan sê, want die kos is gemors, die water lê op die vloer, soos die diere drink. Julle wat op die plaas groot geword het, sal ons nou die breinkie kan snap. Maar in hierdie toestand, kom Jesus en hy word daar gebore, want daar was die plek vir my. Maar hierdie story vertel van my vanmorgen, een story, dat selfs in ons levens, wat die mekaar is, en selfs in die wereld, wat die mekaar is, en selfs in Suid-Afrika, wat die mekaar is, het Jesus Christus gekom, vir die mekaar plek. Dit symbool is wat ek vanmorgen vir jou wil sê, soos wat hy in die mekaar stal ingekom het, kom hy vanmorgen in ons die mekaar geit in. En dit is die evangelie van die mekaar stal. Maar die vraag is vanmorgen, wat ek by jou wil hoor, is wat maak ek met die toestand van my stal? Want vanmorgen sit jy, sê ja, my toestand van myself, van my stal, nie my sel nie, dit is die hotel op hoort, daar is by van nie, maar die stal, is die mekaar, wat ook al het vanmorgen is, wat jou stal maak, dat het die mekaar is, dat jou stal, een plek is, waar daar nie orde is nie, waar daar nie harmonie is nie, waar daar nie ritme is nie, is daar een paar faktore, wat maak, wat moet ek maak, met hierdie toestand. In die eerste plek wil ek vir jou vanmorgen noem. Herken dat jou stal die mekaar is. Kom op een plek in jou leven waar jy kan herken en sê, goed, daar het goed in my leven gebeur wat nie so lekker is nie. Daar is goed wat maak dat ek vanmorgen uit ritme is in my leven. Daar is goed dat ek maak dat ek nie in verhoudings is met mense nie. Daar is goed dat ek daar een doodsvonnis oor my leven gesprek is. Maar ek kan nie altyd net daarvan voor weg uitloop nie, want dit is wat ons maar altyd doen, om goed te vermy, wil ons weg uitloop, sodat ons nie die gevolge en die konsekwensies van ons besluite in die gesig staan nie. So ons hardloop maar weg, en die beste plek is om te kom en na die stal toe te gaan en te sê, goed, ek herken dat my stal is 'n gemors. Here, ek weet dat alles in my lewe is die mekaar. En dat u orde moet kom skep in my stal. En daarom sê die Bybel, want jy sien, hoekom is ons leven so die mekaar? Hoekom is ons in so 'n toestand? Want die Bybel sê, daar is niemand op hierdie aarde wat regverdig is nie. Nie selfs een nie. So ek het te doen met hierdie ongeregtigheid in my leven, want ek is nie regverdig nie. Ek het te doen met onperfekte mense, ek het te doen met 'n onperfekte ek. Ek het te doen met, want die ander goed wat om my is, en in my is, en rondom my is, beïnvloed my, dat alles wat ek aanraak en wat ek beleef, is die mekaar. Want ek is nie regverdig nie. Daar was net een wat regverdig is. En dit is Jesus Christus wat op die aarde geloop het. Maar ons wat as gewone mense is, ek en jy, is nie geregverdig nie. Die groot vraag is dat vanmorgen is, hoe word my stal te mekaar? Hoe kom ek op 'n toestand in my lewe dat my stal te mekaar is? Want dan moet toch type van georde geskep word. Jy weet, intussen kom op 'n plaas, het jy plaaswerkers, wat die stalle skoon maak. As jy 'n perd het, is daar ouens wat gedurig die vee, is daar ouens wat gedurig die met die housepipe goed afspuit. Het jy dit al op die flieks gesien? As jy nou nog nie op 'n plaas was, sê. Nou, ek het so half op 'n klein hoeve, so my oupa groot geword, so ek is dan 'n bietjie deur al die goed. En dit's vlot. Kom aan. Nou, ek kan nie eens my kinders se doeke omgeruil het, so, dit was vir my 'n groot ding gewees.
om op een stal. Maar dat is hoe baie keer ons levens is. Ons stink van al die gemors in ons levens. Hoe word my stal in mekaar? Dit word in mekaar die besluite wat ik neem. Wat weet julle wat? Baie keer as gevolg van sekere goed wat ik besluit, maak dat ik in een sekere richting gaan. Ek is bezig om een boek te lees en ik zal later reeks daaroor met julle doen. En dit is, the principle of the path is dat de pad altijd na een kant toe gaan. En soos wat ek al van met julle gepraat het, en in die boek skryf Andy Stanley, dan sê hy, a driveway, waartoe gaan hy? Behalwe as in een pad toe, maar waartoe gaan hy, as jy nou die driveway opkom? Hy gaan garage toe. Gaan die driveway ooit na ander plek toe? Het jy al ooit die driveway gesien wat verby het, garage toe, of een motorhuis gaan? Het jy al? Wie het al gesien? Nee, a driveway, of een oprit, in mooie Engelse sê, gaan na een motorhuis toe. So as ek hy pad kies, hy gaan altijd na bestemming toe, en baie keer besluite wat ons neem, financiële besluite, as ek financiële besluite in my leven neem, wat ongehoord is, en sê nou maar, ek gaan koop goed wat ek hier nodig het, dan kan ek maar vir jou sê, die pad waartoe jy gaan dat jy in die skuld inkom. Is een keuse wat ons maak. So baie keer is dat wat ek besluit en wat ek self maak, is maak dat my stalle teen mekaar is. So ek moet op een plek kom waar ek my besluite reg begin besluit en volgens die wil van God. En dan die tweede ding wat maak dat my stal teen mekaar is, is mense bring goed in my leven. Hoe baie keer was ons nie al op 'n toestand. En ek gaan een voorbeeld neem. Een dame kom tot die skok van haar leven. Dat na 30 jaar sy getroude leven, het sy kanker in haar. En die dokter geef haar 6 maanden om te leef. Maar buiten dit los haar man haar vir iemand jonger oor die toestand wat sy in is. En boonop is haar kinders allemaal op die straat. En die kerk sê vir haar, jong, jy is siek omdat jy nie glo nie. Wat maak sy? Sy kan besluit, gaan ek toelaat dat mense my lewe punt? Gaan ek toelaat dat dit wat in my lewe gespreek is my punt? Of gaan ek toelaat dat God in my lewe, in my deemekaarheid inkom en my lewe verander? So ek moet altyd bewus wees van omstandighede om my. Ek moet altyd bewus wees van faktore om my wat sal maak dat my stal of skoon of vuil is. En die eerste ding is besluite wat ek neem. Die tweede ding is mense. En dan die derde ding, somtijds kom my teen mekaar lewe, net die hoe ek leef in die gevalle wereld. Baie keer laat ons toe dat sonde en al die slechte goed in ons levens ons beïnvloed om my teen mekaar lewe te leef. En dan kom ons, en dan wonder ons, maar hoekom het val my lewe uit mekaar, is omdat jy jouself vergryp aan sonde, en sonde, sê die Bybel, die mooie Grieks daar so, amatia, wat ek al soveel keer vir julle gesê het, amatia beteken om jou doel te mis. En so mis ons doel in ons lewe, so mis ons doel in ons wereld, omdat ons net toelaat dat die wereldse maniere, die gevalle wereld, my beïnvloed. Daarom moet ek op 'n plek kom, na al hierdie goed, en stop om voor te gee. Want is ons nie hierdie groot, perfekte toneelspelers, om in te kom en te sê, goeiemôre pastoor, dit gaan baie goed met my. Maar eintlik gaan dit nie so goed met my nie. En ek sit hier so en ek sê, ja Here, ek steek my hande op, ek sê, ja Here, jy is my verlosser en jy het my uitgelei, maar
maar jy is nog nie daar nie. Jy glo het nie, is dit regtig nie, maar jy sing het. Want, sê nou maar, bo, wie ook al sien my, of sister so. En so bedreig ons onszelf, omdat ons op hierdie plek is van voorgee, en voorgee verander niks in my lewe nie. Dit bring net maskers op, wie ek werkelijk is. En dit steek net goed in my lewe weg. So ek is altyd hierdie geheime agent in my lewe, het julle al, ek weet nie of julle Theo Geyse en Koos van der Meiwes ken nie, nou hulle sing een liedjie, ek is een geheime agent, maar ek is daarom hier, ek krijg toch, en so is ons geheime agente, vergis is maar geheime agente, wat ons goed in ons levens wegsteek, en ons dink niemand sien het raakie, maar op een of ander tyd kom het uit, want jy kan nie alles dra nie, en ek glo, en dit is een van die faktore, hoekom so baie mense in die sielsieke hospitale sit, vandag, wat hulle sit net in, en is net gemos, en my stal haak net meer en meer en meer teen mekaar, en ek is nie georde nie, ek is nie in ritme met God nie, want ek gee voor, en ek wil afsluit vanmorgen, en die eerste, enigste manier, wat ons kan kom op 'n plek, waar daar orde in my leven kom, waar daar orde in my stal kan kom, is nooi Jesus, in jou stal in vanmorgen, laat toe dat hy vanmorgen, daar die demokraagheid in jou leven, daai goed wat nie in ritme is nie, daai goed wat maak dat jy nie in harmonie is met jou lewe, en harmonie is met die wil van God nie, en harmonie is met dit wat vir jou beplan is nie, nooi Jesus in jou stal in vanmorgen, dat hy daai goed wat in mekaar is, net kan heel maak. Vanmorgen is die mense wat sê, ja Heere, my stal is die mekaar. Daar is soveel goed in my lewe wat net nie een sin maak en net nie lekker is nie. Maar ek het Jesus nodig om vanmorgen in my stal in te kom. Ek wil jou vanmorgen uitnooi en sê, wil jy nie saam met my staan? Ek vir jou gebed kan doen. Sê, ja Heere, kom in my die mekaar stal in nie. Heere, ons kom vanmorgen. En ek bid vir elkeen wat vanmorgen voor u staan. Sê Heere, hier kom ek met my die mekaar stal. En soos van ouds, wat hier in die stal ingekom het as die koning van die konings, kom vanmorgen in hier die stal van my leven in. Hier die stal wat vanmorgen die mekaar is, het die stal wat nie perfect is nie, kom net vanmorgen, en kom skep orde in my stal. Ek wil vanmorgen bid, Heere, dat u elkeen vanmorgen sal aanraak. Heere, want ons is nie perfecte mense nie. Daar kom baie goed in ons levens wat in mekaar is, maar u kom en u skep orde. En het ons so lief, dat die speciaal vir ons gekom het. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen, ek kan die sitplek neem.